Wat mens doen? Kyk, luister en doen. Spring in en begin. Lekker dag verder julle. Baie, baie welkom julle, baie, baie welkom. Ek wil net gou seker maak, kan julle my hoor? Is my klank reg? Dis hy. Nou, as dit jou eerste keer hier is vanaand, jy is by die A-span, baie welkom. En vanaand gaan ons gesels oor daai 2 ure wat jou lewe kan verander heel moontlik. So, jy's by die A-span en ek is so dankbaar dat jy hier is vanaand. Nou, 2 ure elke dag kan regtig jou hele lewe verander en ons gaan vanaand vir jou wys wat ons daarby bedoel. Nou die A-span is maar net 'n klompie Afrikaanse mense. A staan vir Afrikaans en dit staan ook vir amazing en dit staan ook vir Abba Vader. Ons is net gewone Afrikaanse mense wat soos Retief nou gesê het, besluit het genoeg is genoeg. Ons gaan nou begin ekstra geld verdien aanlyn. En dis wat ons doen en ons is so bly dat jy hier is. So my naam is Renet en ek verteenwoordig almal hier vanaand. Ons is bly jy is hierso want hierdie kan moontlik jou hele lewe verander. Dit het myne en baie van ons hier in die klaskamer. Ons hoef nie meer vir 'n piepklein salaris te werk nie. Ons het nou groter inkomstes en dit maak 'n groot verskil in ons familie se lewens. Voordat ons verder gaan, ons bid altyd in ons klasse voordat ons begin. Maar net omdat ons vir Abba Vader nodig het, so kan ons gou-gou begin. Kom ons sluit net ons oë en dan sê ons gou vir hom dankie. Dankie Abba Vader vir die voorreg om vanaand saam te kan kuier. Dankie Vader vir oplossings. Vader, ons besef dat U die koning van alle konings is, heerser van hemel en aarde, en dat U die oplossing het vir elkeen van ons probleme. Al wat ons moet doen is, ons moet net na U toe kom en vir U kom vra. So kom ons nou vanaand en ons kom vra, Vader, gee asseblief vir ons wysheid, gee vir ons insig en help vir ons, elke persoon wat vanaand hier sit, wat dalk benoud is oor finansies of wat in hulle familie gebeur, of dalk 'n storm wat hulle deurgaan op die oomblik. Vader, gee vir ons daai wysheid en daai insig en daai oplossing, hoe om daai probleem op te los. En ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Nou ja, julle, so hierdie is jou digitale familie. Jy het so pas een gekry as jy nog nie ene het nie. Ons is gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede en tekort. En ons verdien dollars vir ons families hier in Suid-Afrika. Nou, hoe het ons geleer om geld te maak? Wat was ons opsie gewees voordat ons die geleentheid gekry het om digitale bemarking te doen? Wel, hier kom 'n interessante vraag. Wat is jou kosbaarste hulpbron? Dis tyd, nê? Nee? Ons is so kosbaar en dis ook so min. So wat doen ons en in nou se tyd het ons al hoe minder tyd. Wat doen ons om geld te maak? Ons verkoop ons kosbaarste hulpbron, ons verkoop tyd vir geld. Want wat doen jy as jy 'n nuwe kar wil hê? Jy gaan basies, jy gaan werk ernstiger van 8 tot 5, jy verdien 'n salaris en jy verkoop daai 8 ure elke dag vir 'n spesifieke bedrag geld en dis hoe jy daai voertuig kan bekostig. Nou, as jy 40 ure 'n week verkoop vir geld, wat kry jy in ruil vir daai 40 ure 'n week? R30.000 'n maand, miskien minder as dit. In my geval was dit baie minder as dit gewees en ek het net besluit, ek kan nie meer nie, ek het ekstra nodig. So as jy tyd verkoop vir geld, wat is jou droom? Wat wil jy graag bereik? Nou, wanneer 'n mens daai inkomste te min is, dan hou jy op droom. Dis amper asof jy vergeet om te droom, want jy's net by brood en melk en by daai begroting wat net dalk uitwerk, of soos my en François se geval, is ons heeltyd onder daai begroting gewees. Nou, hoeveel geld kry jy vir jou tyd? In my geval, ek het altyd gewerk vir omtrent so tussen 15 en 20.000 rand 'n maand. Daai was my plafon. Ek kon nie meer as dit maak nie. Ek het nie 'n metode, ek het nie 'n manier gehad nie, want ek het klaar al my tyd verkoop vir geld. So, en dit wat jy nou verdien, is dit genoeg om jou familie te laat floreer? En dis nie net in Suid-Afrika so nie, maar reg oor die wêreld, het ons almal daai krisis met diesel en petrolpryse wat opgaan. Ons salarisse bly basies dieselfde, maar lewenskoste word al hoe hoër. En as jou salaris te min is, wat maak jy? Verkoop jy nog tyd vir geld? Jy het dalk nie nog tyd oor nie, want jy moet nog tyd met jou familie ook spandeer. En wat gebeur wanneer ons op daai broodlyn is of daar is net te min finansies? Die familie ly daaronder. Ons raak gespanne. Die druk word ondraaglik. En ook ons beperk ons kinders, want baie keer kan ons nie weggaan vir 'n naweek nie. Kan nie daai kind universiteit toe stuur nie. Ek het laasweek met 'n mamma gepraat, haar kind se skoolfonds is 3 maande agter en die skool het vir haar laat weet haar kind kan nie nou meer skool toe kom as sy nie dadelik 'n paaiement betaal nie en sy het dit nie. So wat maak jy as 2 ure elke dag jou lewe kan verander? Sal jy dit doen? Jep, want dit is absoluut moontlik. So hier's 'n vraag vir jou. Wat as jou selfoon jou kantoor kan wees en jy breek daai 2 ure op in 15 minute daar hier en 20 minute daar? Maak nie saak wat jou lewensomstandighede het nie, is op die oomblik nie. Sal jy dit kan doen om 2 ure 'n dag te spandeer met 'n paar minute hier en 'n paar minute daar opgebreek in verskillende sessies? So wat as jy geld kan maak terwyl jy tyd spandeer saam met jou familie? Wat as jy geld kan maak as 'n tuisbly mamma terwyl jy daar is vir jou kinders? Imagine daai droomlewe. Of terwyl jy doen dit waarvan jy hou. Wat is dit waarvan jy hou? Dalk kan jy nie altyd bekostig om dit te doen nie. Wat as jy genoeg inkomste kan genereer om dit te kan regkry? Of wat as jy kan geld maak terwyl jy op kantoor sit, terwyl jy werk, maak jy vir jou 'n tweede en 'n derde en selfs later 'n vierde inkomste. Of terwyl jy buitekant werk, want meeste van hierdie gaan jy van jou selfoon af doen. Nou, hoe doen jy dit? So Michelle O'Neil het 'n produk geskep wat meer as 60 000 mense reg oor die wêreld se probleem oplos, naamlik inkomste. En Microsoft News het vir Michelle een van die top 10 vroue in die wêreld genoem om dop te hou wat 'n impak maak. En haar droom was om vir families daai oplossing te gee vir te min kontantvloei. So Michelle het 'n digitale produk geskep en sy is ook die eienaar van die en die stigter van die Legacy Builder program. Sy het dit reeds in 2022 gestig en sy leer vir jou 'n eenvoudige stap vir stap proses waar jy 'n 2 ure werksdag gaan volg as gevolg van outomatisering. Nou 60 000 mense reg oor die wêreld doen nou hierdie en 8000 in Suid-Afrika. En Michelle se droom was om daai impak te maak in families se lewens sodat ons kan vrykom van daai finansiële druk. So jy hoef nie meer jou tyd vir geld te verkoop nie. Jy kan nou 'n produk verkoop vir geld en julle, dis waar die groot verskil inkom, want nou kry jy jou tyd letterlik terug. Jy kry jou tyd, jou vryheid en jou onafhanklikheid terug, want as jy 'n produk verkoop aanlyn wat jy kan aflewer aan mense met 'n dollar price tag op, raai wat gebeur nou as jy in Suid-Afrika bly, kom jy baie ver, want 1 US dollar op daai stadium was dit R17.12. Nou vandag dink ek is hy R16, dink ek 26 sent. Maar dis nog steeds amazing, want die dollar is altyd sterk. Hy fluktueer op 'n daaglikse basis, is hy anders, maar dis wonderlik om in dollar te verdien. So ons het verskillende transaksies en ons het verskillende produkte met verskillende pryse op wat ons kan verkoop en dis 'n digitale produk. Nou dis van 'n $100 af tot bo by 'n $1400. En jy verkoop hierdie produk van jou eie stelsel af wat jy van jou selfoon af kan bestuur. So raai wat gebeur? Jy's by die werk of jy's besig om te oefen of jy's in die gym of jy spandeer tyd saam met die kinders en jy het 'n sale op daai webwerf van jou en jy sien 'n proof of payment op jou selfoon. Dit skep vir jou nuwe lewe, julle, want nou wag jy nie meer maandeinde vir daai een salaris wat in my geval te min was nie, maar jy kan nou per transaksie verdien en jy het weekliks so kontantvloei wat inkom. Michelle se doelwit was om vir jou te leer om elke dag geld te maak. So Michelle het die Passive Daily Pay Blueprint geskep. En dis basies 'n padkaart na daaglikse semi-passiewe inkomste. Sy het in 2022 het sy haar eerste miljoen dollar gemaak. En die oomblik toe sy dit doen en sy sien haar plan werk, toe besluit sy, sy gaan dit nie vir haarself hou nie, maar sy gaan 'n ander deel reg oor die wêreld, want as daai plan vir haar werk, moet dit vir ander mense ook kan werk. En so het sy daai plan begin deel in die vorm van e-learning lesse. Sy het 'n stelsel geskep wat jy kan gebruik saam met jou e-learning lesse en sy wou basies vir jou alles gee wat jy nodig het om dieselfde te kan doen as sy. Want sy was 'n enkel mamma op daai stadium wat haar kinders wou versorg. En sy het besef reg oor die wêreld sit daar enkel mammas en paas en pensionarisse en studente, mense van alle ouderdomme wat ekstra geld wil verdien en dis hoekom sy daai plan begin deel het reg oor die wêreld. So dis basies 'n 2 ure per dag padkaart. It's a road to success. En as jy daai padkaart volg, dan kom jy uit, dan leer jy by haar hoe om daagliks geld te maak. Nou in Suid-Afrika is ons al oor die 8000 mense van alle ouderdomme wat leer om aanlyn te verdien met Michelle se 5 maklike stappe wat jy volg. En dit is so lekker, julle, want as jy 'n nuwe besigheid begin, dan moet jy letterlik 'n nuwe besigheidsplan kry en jy moet daai besigheidsplan toets en jy moet hoop en bid hy werk. Maar nou kry jy 'n plan wat klaar getoets is, nie deur 10 mense nie, maar letterlik 1000 mense, 8000 in Suid-Afrika. So jy weet as hulle suksesvol is, dan moet jy ook kan wees. Nou ek het amper 2 jaar gelede begin, baie benoud, baie bang, maar ek het dit reg gekry en hier is ek nou amper 2 jaar later en ek geniet myself gate uit. So kom ons kyk gou-gou wat het Michelle geskep. Sy het vir jou 'n tweeledige plan gegee. Aan die een kant gee sy vir jou 'n lewende interaktiewe program waar sy vir jou leer in e-learning lesse hoe om hierdie 2 ure per dag plan uit te voer. So jy het geen ondervinding nodig nie. Ek stalleer perde, julle, ek's 'n boerekind. Ek is nie aanlyn georiënteerd nie. Ek het nooit gedink ek gaan geld maak aanlyn nie. Ek was net desperaat genoeg om Michelle se plan te leer. En ek het dit reg gekry. Nou het my wêreld verander. Dan aan die regterkant gee sy ook vir jou die stelsel wat jy gaan nodig hê. Jy kry 'n hele website, outomatiese stelsel en stelsel kry jy by haar, saam met haar plan. En daai twee bymekaar vorm vir jou 'n hele aanlyn besigheid, jou eie aanlyn besigheid. So ek het vroeër vanaand het ek iemand gehad wat vir my gevra het, Renet, is hierdie 'n piramideskema? En dis so 'n uitstekende vraag, ek so bly sy het vir my gevra. Kom ons kyk gou-gou, wat is 'n piramideskema? Dis 'n maatskappy, jy werk vir 'n maatskappy en hulle gaan vir jou kommissie uitbetaal en jy moet mense werf en dan het jy verskillende vlakke van kommissie wat gaan uitbetaal. Dis 'n 20% en dan 'n 15 en 'n 5 of wat dit ook al is. Hoor gou mooi julle, hierdie is nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie. Jy werk nie vir Michelle nie, jy werk nie vir 'n maatskappy nie, niemand gaan vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy hoef nie mense te werf nie en jy gaan nie op 'n klomp mense kommissie kry nie. So dis nie 'n piramideskema nie. Hierdie is jou eie aanlyn besigheid. Jy's basies net soos Takealot en jy gaan 'n produk verkoop net soos Takealot, behalwe jy gaan 'n digitale produk verkoop en ek gaan nou vir jou 'n bietjie meer oor dit verduidelik en ek gaan ook vir jou wys. So jy verkoop 'n digitale produk net soos wat Netflix en Showmax en Unisa digitale produkte is, is hierdie ook 'n digitale produk. Wanneer jy hom verkoop op jou eie webwerf, lewer jy hom af aan jou kliënt betaal jou, that's it. Jy kry nie, dis nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy's net soos Takealot. Ek gaan nou vir jou wys hoekom ek so sê. So jy koop ook nie net, jy koop nie net 'n kursus nie, maar jy koop 'n stelsel, jy kry 'n hele vaardigheidsstel en dan gaan jy leer om soveel inkomstestrome te bou soos wat jy wil. Jy kan diens gaan verskaf in die aanlyn wêreld. Jy kan jou eie produkte skep. Gaan nou vir jou wys hoe baie daar is. So Michelle gee vir jou herverkoopregte op hierdie stelsel. Jy koop hierdie stelsel een keer by Michelle en jy verkoop hom soveel keer soos wat jy wil. Net soos enige ander digitale produk. Kom ons vat byvoorbeeld 'n e-boek. Jy koop 'n e-boek een keer, of jy skryf 'n e-boek of jy skep een keer en jy kan hom 1000 keer oor en oor verkoop as jy wil. Elisa het 'n kursus geskep en hulle verkoop daai kursus 1000 keer oor as hulle wil. Nou dis die wêreld van digitale produkte. So dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid en jy moet net inplug, leer en play en dan gaan jy hom ontwerp soos wat jy wil. So wat beteken herverkoopregte? Michelle gee vir jou die reg om hierdie produk te verkoop en sy het gegaan en gee vir jou die produk as jou eie om te verkoop. Jy kan op hom uitbrei, jy kan hom groter maak, jy kan nog produkte byskep en jy vat 'n 100% profijt elke keer as jy hierdie produk verkoop en dis wat herverkoopregte beteken. So jy leer, jy bemark en jy skep jou eie produkte saam met dit. Jy het nie ondervinding nodig nie, jy gaan alles leer in die stelsel, in die stelsel. En al wat jy nodig het is 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Net daai drie goed en die stelsel. So ek wil julle gou voorstel aan 'n amazing vrou hierso in ons klaskamer en haar naam is Charlene Labuschagne. En sy het my geïnspireer toe ek haar storie hoor. Nou sy het so, ek dink is omtrent so 2 weke gelede, het Michelle haar uitgenooi om op die wêreldwye internasionale webinar te praat. En ek luister toe Charlene se storie en dit het my so diep aangeraak. Ek sê vir haar, Charlene, jy moet nou vanaand hierdie storie vir ons net weer 'n keer kom vertel want dit is so kosbaar. En ek wil gou vir haar vra om net haar storie met julle te deel. Charlene, is jy hierso? Hallo. Hallo René. Hallo Charlene. Ek is hier. Hallo julle. Hoor jy, ek het nou vir 'n sekonde, nee, het ek amper gevries en gedink, waar Charlene? Ek is so bly en dankbaar jy is hier so. Ag, dankie René, dankie Charlene, dat ek wil jou net vra, sal jy jouself voorstel en net daai inspirerende storie van jou vir ons met ons deel, asseblief? Ek maak so. Hallo julle, my naam is Charlene. Ek is 'n mamma hier van Alberton. Ek het twee kinders, 'n dogter in graad 11, 'n seun in graad 8 en ek het 'n man, Pieter. Hy was op die H2A program gewees vir so 'n jaar en 'n half. En ja, dis eintlik waar my storie basies begin het. So laas jaar September maand, my bemarker is Ramona Els wat ook hier in die A-span is. En ja, sy's 'n vriendin van my, eintlik my skoonsussie se skoonsussie. En ek het haar eendag gesien, albei ons mans was op die H2A program en ek het haar eendag gesien op Facebook. Jee, nou sien ek hierdie vrou het hier video's hier op Facebook en ek dink, hoorie, waarmee is sy nou besig? En my man sê vir my, "Jy gaan hou 'n bietjie haar video's dop," en ek sê toe net vir hom, ek weet nie wat sy aanvang nie, maar is iets wat ek nie sal doen nie. Toe hou ek haar dop, vra toe vir haar, "Wat doen jy?" Sy sê nee, digitale bemarking. So is, gaan by die een oor in, by die ander oor uit, want jy weet, wat is hierdie? Wat is dit presies? Hou haar dop, hou haar dop, kyk sy na die video's en my man is die 30ste November terug hier in Suid-Afrika gewees en hy sê vir my, "Jesus, het jy gesien Ramona doen regtig goed?" Ek sê, "Ja, maar ja, hierdie maak nog steeds nie vir my sin nie. En in elk geval, jy moet nie dink ek gaan my gesig op sosiale media sit nie. Daar's nie 'n manier nie wat ek dit gaan doen." Daar gelaat, ons gaan met vakansie. Jessie, nou kyk ek elke dag al goed. Hulle is met vakansie en sy maak geld en ek begin vir Karina te volg. Ek begin klomp ander mense te volg en ek sien, ja, is hierdie nou die waarheid of wat gaan hier aan, want doodnormale mense soos ek en jy maak nou hierso duisende rande en maar ek verstaan nog steeds nie lekker die storie agter die storie nie. En ons gaan eet saam met Ramona. Ek dink ons het net teruggekom van die see af en ons gaan eet die eendag saam met hulle uit. En sy het reg oorkant my gesit en sy sê, "Hoorie, verskoon my gou," en sy's uit en sy kom terug, breë smile, en sy sê, "Ja, kyk, sy het nou net 'n sale gemaak." En sy wys vir my en hier sien ek, hoor, die geld in haar rekening, vra 'n bietjie meer uit en maar nog steeds so 'n bietjie skepties. Nou besit ek en kyk hierdie storie en man, hele tyd kom maar iets by jou op en jy weet, dink net by myself, dis ook graag iets wat ek nie digitale bemarking nie, net die feit dat ek iets myself kan doen, want ek wil nie hê my man moet aan die einde van 2026 weer teruggaan nie en ek wil daar wees vir my kinders, want ek het voltyds by 'n laerskool gewerk as 'n ontvangsdame. So gaan kuier ons nou by hulle die eendag. Ek sê vir ouke Ramona, so nou hou ek al hierdie goed dop. Nou vertel gou vir my bietjie meer, maar nou moet jy bietjie vir my wys. Okay, jy sê nou Renette het by jou gekoop. Nou wil ek sien wat se dag jy sê sy het by jou gekoop en is daar geld in jou rekening? En ons het so by die tafel gesit en sy het vir my gewys, my meer vertel. Toe besef ek, hoorie, okay. Hierdie is nou nie te goed. Jy weet, dit om waar te wees nie. Hierdie is regtig die waarheid. En ek het gebid daaroor al die pad, al van Desember maand af het ek gebid en vir die Here gesê, "Joh, nie noodwendig spesifiek dit nie, maar bring iets op my pad wat ek kan doen om daar te wees vir my man en my kinders, my man finansiëel te help dat hy aan die einde van die jaar nie nodig het om terug Amerika toe te gaan weer nie. En ek wil daar wees vir my kinders." Jessie, na elke keer sien ek net hierdie video's. Elke keer sien ek dit, elke keer, en dit was die 22ste Februarie het ek hier aand gelê nadat ek nou hele tyd hier aan dink. Jy weet, nou sien jy jouself nou al video's maak in jou kop. En is die 22ste Februarie het ek gelê. Is net so voor 12 die aand en ek lê en rondrol en Pieter sê vir my, "Joh, skat, kan jy nie tot rus te kom nie?" Ek sê toe vir hom, "Ja, okay," en ek draai om en ek vat my foon, ek dog toe ek gaan deur Facebook scroll en soos ek weer Facebook of my Facebook oopmaak, is daar 'n vriendin van my wat 'n liedjie gepost het van Benson Boone, "I Spoke to God at Midnight." En op daai oomblik, toe wys my oorlosie 23:53. Soos net hier voor midnight. En toe ek daai liedjie klaar geluister het in sy woorde, toe besef ek dis die Here wat nou net weer vir my teken gee, want ek bid elke keer en ek vra. Vir tekens, hoorie, moet ek ook hierdie doen? Moet ek, want ek volg soveel mense wat sukses behaal, so hoe kan dit nie die waarheid wees nie? Hoekom kan ek dit nie doen nie? En ek het daai oggend opgestaan, ek het vir Ramona laat weet, hoor hierso, nee, ek dink ek gaan nou nie eers weer wag tot môre of oormôre nie. Ek dink ek is reg. Ek dink ons moet die bal in die rol sit. Maar nou moet ek gaan werk. Ek werk by die laerskool, so ek begin al 7 uur in die oggend. Kom toe van die werk af en ek sê vir haar, "Ramona, ek is reg." Sy sê vir my, "Okay." Sy het toe al vir my gestuur ons $100, 300, 600, 900, $1400. En ek het toe besluit, hoorie, ek gaan my kredietkaart swipe. Ek soek die $1400, want ek is reg om hierdie ding met albei hande aan te vat. Want dan sien ek ook hoe praat hulle, jy weet, jy het 'n 2 ure werksdag. Jy weet hoe jy hierdie in 2 ure kan doen. En voor dit, dit was omtrent so 2, 3 weke voor dit, ek kan nie presies onthou nie, het Ramona vir my die link gegee vir die A-span. Sy sê vir my, "Charlene, sluit aan, dan kyk jy net bietjie waaroor dit gaan." En ek dink dis waar my hele mindset verander het, want toe kan ek ingaan in die klaskamers in en gaan kyk waaroor dit gaan. Ek kan mense se testimonies kyk. En ja, ek het die program verkoop. Binne my eerste 4 dae het ek my eerste sale gemaak. Dit was 'n mamma van die skool. Sy het ingekom by ontvangs en sy sê vir my, "Joh, my man sê vir my jy's hier op TikTok. Wat is dit wat jy doen? Nou wil jy ook nie by die skool nou moet almal daaroor praat." Ek sê toe vir haar, "Okay, praat gou vinnig vanaand by jou." Sy was my eerste kliënt gewees wat toe by my gekoop het. Dink dit was 2 weke later, toe het ek nog 'n $300 sale gehad en ja, van daar af het dit net al hoe meer begin raak. En toe sê ek net vir Pieter, nou het ek hierdie 2 ure werksdag gedoen. Ek het in die oggende opgestaan, dan het ek gou vinnig my beplan, hoorie, watse tipe video's ek nou wil doen, net so vinnig terwyl ek nou lunch pak en al daai tipe van dinge. Dan het ek my werksdag gehad en op pad huis toe gou vinnig 'n video gemaak en, jy weet, gekyk na die training. So ek het my training, die A-span training het ek en op Michelle O'Neil se blad het ek die training so gedoen en net besef, jy weet, ek dink hierdie wil ek voltyds doen. So dit was die 10de April toe het ek bedank. Toe het ek nou al van Februarie, Maart maand het ek meer gemaak, omtrent al klaar sê 2 maande se salaris weggesit, meer gemaak as wat my normale salaris 'n maand is. En ek het net besef, ek dink as ek hierdie, alhoewel dit 'n 2 ure werksdag is, jy het net 2 ure nodig, maar ek het geweet as ek hierdie kan doen in 2 ure en nie werk nie en ek maak al klaar meer as my salaris 'n maand, kan ek hierdie voltyds van die huis af doen. So ja, ek het na die hoof toe gegaan, ek het vir hom gesê, hoor hierso, ek het 'n bittersoet iets om vir hom te vertel. Ek sê ek werk so lekker, maar ek wil daar wees vir my kinders. Ek wil hê Pieter moet terugkom aan die einde van November en hy hoef nie weer terug te gaan nie, want ek kan hom help. Ag, dit was 'n storie. Hulle wou nie gehad het ek moes gaan nie en eventually ek het toe gegaan. Ek het die 10de Mei klaar gemaak. Julle, en vir my maand het ek weer 3, amper 4 keer my salaris gemaak. In een maand het ek dit gemaak. So dit is moontlik. Dit is absoluut, dit was life changing vir my, want nou kan ek daar wees vir my kinders. Ek kan hulle gaan aflaai in die oggende by die skool. As ek moet, hulle ry bus, want ons bly in Alberton, hulle is in Boksburg. So ja, dis basies my storie wat my geïnspireer het en soos ek sê, ek glo aan daar's mag in die tong. En ek het net hierdie oor myself gespreek en net elke keer as ek getwyfel het, het ek net teruggegaan na die Here toe en gevra, hoor hierso. Even in daai maand wat ek kennis gewerk het, gevra, is dit die regte besluit wat ek maak? As ek nie die regte besluit maak nie, laat ek dit net die regte besluit hê voordat ek teruggaan. Ag, voordat ek klaar maak die einde van die maand. Ja, Charlene, weet jy, ek kry hoendervleis hier waar ek sit. Dis so 'n mooi storie. Dis 'n droom wat waar geword het. Daar's soveel mammas wat, ek hoop daar's baie mammas wat vanaand kyk. Maar daar's soveel mammas daar buitekant wat droom daaroor om ook so vry te kom, by hulle kinders te wees, want ons mis ons kinders se lewens as ons in die kantore vasgevang is. En dan nou, soos jy nou sê, daar meer as jou salaris te maak. Joh, dis amazing. Nog iets wat ek vergeet het. My man sou eers teruggekom het die 15de November hierdie jaar. Daar toe 'n werksaanbod vir hom gekom. Dit was einde April. Hier April se kant. En as dit nie was dat ek hierdie program begin doen het nie, sou hy nie daai werksaanbod gevat het hier in Suid-Afrika nie. So daai werksaanbod het gekom en hy het daai werksaanbod gevat. Hy het nou Maandag begin by sy werk hier in Alberton, want omdat ek hierdie doen, het dit dit moontlik gemaak vir hom om terug te kom, vroeër terug te kom. So hy het nou voltydse werk. Ek werk nou voltyds van die huis af, maar sy salaris wat hy nou het, plus dit wat ek inbring, maak dit vir ons moontlik dat hy nie hoef terug te gaan nie. Ja, dit en dis nog 'n droom wat daar's soveel H2A mammas wat oor dit droom, Charlene, want ek dink dit is verskriklik as jy alleen met die kinders in Suid-Afrika oor die weg moet kom en jou man is oorsee en die kinders moet wag vir jaareinde dat pappa huis toe kom. Dis 'n wonderlike getuienis. Wow. Ja. Okay, Charlene, byt vas. Ons gaan vir jou nou nog vrae vra. Kom ons wys gou vir die ander. Ons gaan so 'n bietjie verder. Kom ons verduidelik gou vir julle hierdie 2 ure werksdag wat ek en Charlene nou van gesels. Wat doen jy basies in hierdie 2 ure werksdag wat Charlene en ek en almal van ons nou by Michelle geleer het? Dis 'n stap vir stap plan. En jy kan dit doen in 2 ure, maar soos Charlene nou gesê het, baie van ons voel ek gaan meer tyd daaraan spandeer, want as ek meer tyd daaraan spandeer, gaan ek nog meer geld maak en meer suksesvol wees, en dit is so. So die eerste stap wat jy doen is, jy kyk gou-gou 10 minute, net 10 minute, is 'n opleiding aanlyn elke oggend. So dis 10 minute se opleiding en in daai kry jy jou inspirasie vir die dag en dit help jou ook vir jou inhoudidees vir die dag. En dan die tweede stap wat jy neem is, jy skep inhoud. Dis jou tweede stap. En wanneer jy inhoud skep, dis bemarkingsmateriaal en jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie persoonlikheid en styl. Jy ontwikkel basies jou eie handelsmerk en julle, as jy nie jou gesig wil wys nie, want baie mense is 'n introvert en wil nie video's maak nie, wil nie praat nie, wil nie hulle gesig wys op sosiale media nie, dan hoef jy glad nie dit te doen nie. So jy het 'n keuse. Jy kan face video's maak wat jy jou gesig wys, of jy kan faceless doen, of jy kan albei 'n kombinasie daarvan doen. En jy leer hoe om faceless advertensies te skep met AI. Hier is byvoorbeeld vir jou een wat Jolanda gemaak het. Sy doen faceless bemarking ook. Daar's nog een, bou 'n nalatenskap op die plaas en aanlyn. So jy kan kies wat jy wil doen. Nou Charlene, ek wil gou vir jou vra. Wat is jou, jy's nou obviously deur die training en jou bemarking is suksesvol want jy's nou al lekker winsgewend. Maar wat is jou styl? Watse tipe bemarking doen jy op hierdie stadium? Renet, dit is maar 'n kombinasie tussen die twee, maar meeste wat ek doen is maar die video's. Ek doen ook faceless. Ek sit elke dag sit ek faceless video's sit ek ook op. Maar my grootste ding wat ek doen, ekskuus, amper val my foonlyn. So my grootste ding wat ek doen is maar die video's, maar dit is moontlik. Ek het 'n kliënt wat net faceless doen en sy is suksesvol met dit. So dit hang maar van jouself af. Ek hou nou maar net dop op TikTok, Facebook, waar kom my kliënte vandaan? So kry ek meer mense van my video's af of meer mense van faceless af? So albei is definitief goed. So ek spring maar tussen die twee. Ek maak bietjie van die, maak bietjie van daai, maar meeste wat ek doen is maar my video's wat ek maak. Ja. OK. Maar dis lekker om te weet dat die ouens wat nie hulle gesig wil wys nie, het daai opsie, het daai roete. Ja, nee, definitief. So julle, die derde stap is dan jy soek nie kliënte nie en dis 'n groot verligting, want ons wil nie mense kontak en onsself op hulle afforseer of naamlyste gaan soek. Dit doen ons glad nie. Jy gaan basies op TikTok, Facebook en Instagram bemark en jy trek mense na jou toe. So jy hoef nie kliënte te soek nie, glad nie. Die vierde stap wat jy doen is jy skep inhoud. Die wêreld het so digitaal geword. Almal is op hulle selfone. So jy gebruik, soos ek sê, TikTok, Instagram, Facebook en jy kan YouTube ook gebruik as jy wil. Jy sit jou bemarkingsmateriaal uit en jy gaan sien wat gebeur. Mense sal jou kontak en gaan jou webwerf kom besoek. So jy's nie meer beperk tot jou dorp nie. Die wêreld is jou speelveld. Baie van ons het al programme verkoop in Amerika, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, Skotland. Ek het laas week, nee, die week voor laas week 'n program verkoop in Qatar aan 'n Afrikaanse vroutjie. Meeste van ons doen Afrikaanse bemarking in ons klaskamer, maar onthou, daar's Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld. So die sosiale media is jou verspreidingsmasjien en selfs die ou mense is op hulle fone, julle. So ons het pensionarisse ook wat hierdie doen. Die oudste tannie in die klaskamer is 83 jaar oud. Sy doen haar training op die oomblik. So die vierde stap wat jy volg is, as jy navrae kry op WhatsApp en op e-mail, gaan jy jou navrae antwoord en dan die vyfde stap is jy gaan interaksie hê met jou kliënte en jy kan kies wat jy daar doen. Jy kan hulle uitnooi na hierdie gratis klas toe. Hierdie klas doen ons vir almal. Hier's op die oomblik 400 mense in hierdie klas. So hy's oop vir almal en jy kan dit tot jou voordeel gebruik. Jy kan video calls doen, jy kan Wi-Fi calls doen, jy kan Google of Zoom meetings doen met jou kliënte, jy kan TikTok lives doen. Jy leer om 'n daar's 'n verskeidenheid opsies en jy gaan kies wat jy van hou. So ek het nog 'n vraag vir jou. Charlene, toe jy, okay, so jy het gewerk en toe het jy nou bedank. Maar hoe jou vyf stappe, hoe werk jou skedule elke dag? So ek begin nou maar half in die oggende as ek opstaan, kyk, is deurmekaar. Almal weet dis deurmekaar as jy jou kinders moet regkry vir skool en nou jou man se goed regkry. Maar sodra hulle nou weg is, skool toe, werk toe, dan begin ek. Ek kyk my video wat jy stuur, ek luister dit wat op die A-span gestuur word, dan begin ek my vyf stappe soos wat jy of die A-span ons leer, Michelle ons geleer het. Ek begin by my 90 dae training in die A-span. So ook ek doen joune wat daar is en dan doen ek ook die een op Michelle se groep. So ek doen die Engelse een en ek doen die Afrikaanse een. Doen ek daai 90 dae, dan besluit ek, okay, hoor hierso, ek weet dis nie altyd maklik om vir jouself nou neer te skryf, hoor hierso, ek weet beplanning is baie belangrik. En ekskuus, ek praat nou hier deurmekaar. Maar as ek nie my dag begin en beplan nie, dan kan ek maar weer daai dag gaan nie uitwerk nie. Dan weet ek, hoor hierso, ek val nou hier in en ek gaan nie my video's maak soos ek moet nie. Ek gaan nie my training kyk soos wat ek moet nie. So ek begin basies, ek kom sit, of dit nou nog is in my pyjamas of wat ook al, en ek begin by daai 90 dae. Ek kyk eers jou video's, begin by daai 90 dae training, dan kry ek my hooks basies reg. Plus minus wat se hooks, waaroor wil ek praat vandag? Wat wil ek doen? Dan as ek dit gedoen het, tussendeur kyk ek na my WhatsApps, my e-mails wat ek gekry het. Ek lewer 'n bietjie kommentaar op die skool se kommunikasieblad. Ek lewer ek bietjie kommentaar. Dis ook lekker om dit te doen, want daai mense se boodskappe wat hulle daar sit, inspireer 'n mens, want as jy sien hier sit Ramona of Karina of Renet of enige iemand op, hoor hier, wat het hulle nou gister gemaak? In jou besige skedule het jy dit gemaak. Dit inspireer 'n mens om volgens daai plan te werk, om te sien, joh, Charlene, al het jy nou vir 'n week nie 'n sale gemaak nie, maar daai mense doen dit. En dan begin ek om my video's gou vinnig te skep, te besluit, hoor hierso, wat ek basies doen. So dit is nie altyd, even toe ek gewerk het, dit is nie altyd maklik om volgens daai skedule te gaan nie. Maar as ek in daai oggend daai skedule begin, wat jou nie lank vat nie, loop my dag so goed en jy kry soveel mense wat uitreik na jou toe. Soveel navrae die dag as my skedule reg werk, as hy reg uitwerk. Kyk, 'n mens moet 'n skedule hê. Daar moet consistency wees, want consistency het jy strategie en dan met die strategie kry jy jou resultate. As dit nie daar is nie, dan is alles deurmekaar en jy voel, jy weet nie, of dis hoe ek voel. Ek weet nie waar moet ek vat of waar moet ek los as ek nie 'n strategie het nie. Ja. Charlene, my man sê nou, maar my man dien kragopwekkers en hy werk verskriklik hard, want hy het daar groot 500 kVA engines wat die shopping malls en die goed het, dan moet hy nou in die warm son aan daai engine werk die hele dag. En nou maak ek 5 keer my ou salaris, net soos jy, maar hy sê nou die dag vir my so, "Wat doen julle nou presies?" En ek verduidelik vir hom hierdie 5 stappe, nê. Hy sê nee. Hoe kan jy daai geld maak vir 5 sulke maklike, eenvoudige goedjies?" Maar dit is waartoe dit vir ons gevat het, nê. Ja, dis die reine waarheid. En soos ek sê, as ek elke dag daai stappe stap vir stap volg, daar's niks moeilik daaraan nie. As ek dit volg, is dit 'n suksesvolle dag. Maar doen ek dit nie, mens kry daar wat jy voel, hoor, ek het nou nie lus vir hierdie nie. Ag, jou dag werk heeltemal anders uit. En ek beloof vir jou, aan daai einde van daai dag dan dink ek, hoor, die dag is verby, ek het niks gedoen nie. En ja. Ja, dis amper asof die dag se deurmekaar goed beheer vat van jou en jy verloor kop en jy jou beplanning vergeet en dan as jy daai aand gaan slaap, dan voel jy maar jy het jou dood gewerk vandag, maar jy het niks reg gekry nie. So dit is absoluut, maar dis hoekom ek so dankbaar is vir Michelle dat sy vir ons hierdie orde geleer het. OK, kom ons vertel gou vir hulle nog so 'n stukkie. Jy vat 'n 100% profijt julle op elke sale. Jy het jou eie website. Jou verkoopsproses is outomaties. Jy lewer onmiddellik af. Jy het nie uitgawe nie. En ons het nie risiko nie omdat ons nie uitgawes het nie. Jou eie website, en daai website werk vir jou 24/7 as hy opgestel is. Nou onthou, jy bemark hierdie stelsel, hierdie digitale produk op jou eie website aan jou kliënte. En daar's 5 van hulle. So Charlene het nou die $1400 ene. So sy het al 5 daai wat sy bemark. En as jy byvoorbeeld 'n $600 stelsel het, jy koop hom een keer, maar as jy hom 4 keer verkoop het, $600 is amper 10 000, dan het jy R40 000 se wins gemaak. En dis hoekom ons sê baie van ons maak 2 en 3 en partykeer 5 keer ons ou salarisse, want een $600 sale, net 'n $600 is al klaar amper R10 000. So daar is 6 opsies. Ons gaan gou vir julle die 6 opsies gou-gou wys. Nou die eerste ene is die Launchpad een vir beginners. Dis die $100 een waar jy $100 per transaksie gaan verdien. As jy 6 sulke sales het, het jy al klaar R10 000 gemaak, is nog steeds baie goed. En hoe begin jy jou besigheid? Jy het net een keer opstelkostes. Stap 1. Dis hoe ons almal begin het. Jy koop jou program die eerste keer en dit is jou bemarker se profijt. So as jy byvoorbeeld hierdie program nou verkoop en iemand koop hom by jou, jy vat daai hele 100% vir jouself. Wat kry Michelle wat dit ontwerp het? Al wat sy wil hê is, sy wil net die $39 admin en registrasiefooi hê wanneer die kliënt gaan registreer vir daai stelsel. Dis al wat sy wil hê. Jy vat die hele 100%. Dan die derde stap, dan gaan die kliënt vir homself sy domein koop op die internet. Dis jou w.adres om jou website te host. So dis stap nommer 3. En as jy daai 3 stappe gevolg het, het jy jou besigheid opgestel. Nou julle, ek het goeie nuus. Daarna het jy nie 'n maandelikse subskripsie vir die Legacy Builder program of 'n fooi nie. Jy hoef ook nie te betaal elke keer as jy daai program verkoop nie, want jy het herverkoopregte en jy kry 'n 100% profijt. So jy het nie uitgawes nie en daarom het jy nie risiko nie. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Wat kry jy in hierdie $100 program ook ingesluit? Jou website, jou outomatiese stelsel wat selfs vir jou kliënte gaan e-mail stuur van jou af met jou payment gateway, sodat as die kliënt by jou koop, dan gaan die outomatiese stelsel kan die produk aflewer aan die kliënt en daai geld kom dan in jou eie bankrekening in. Dan het jy ook lewenslange ondersteuning by Michelle. Jy kan al haar live sessies daarna verniet, Mahala bywoon. Ek love it. En dan het jy ook haar e-learning program wat vir jou hierdie 5 stappe in detail leer. Dis hoe sy haar eerste miljoen dollar gemaak het. So, hoe betaal jou kliënt vir jou? Met PayPal of debietkaart of kredietkaart of 'n gewone EFT. Dit kom direk na jou toe. Jy gebruik jou selfoon. Nou jou website hardloop mos nou 24/7 op die internet. Jy kan hom van jou selfoon af bedryf. So jy dra jou content, jou kommunikasie, jou verkope, alles is op een plek op jou selfoon, selfs jou banking app. So as jy 'n $300 sale het, dan jy kan inskryf vir die Passive Daily Pay Blueprint. Hierdie stelsel is 'n bietjie groter as die $100. Die $100 is die launchpad vir beginners. Nou hierdie ene het die besigheidsplan by waar jy gaan leer hoe om daai besigheidsplan suksesvol uit te voer. Nou 'n $300 sale is amper R5000, hang af waar die dollar is. As jy 4 sulke sales het, het jy R20,000 gemaak. Nou jy kan net die stelsel verkoop, julle, wat jy het. So en die een wat jy vir jouself koop, alles onder hom is ingesluit. So die $300 stelsel sluit met ander woorde die $100 stelsel in. Nou soos ek sê, hierdie stelsel is klaar getoets deur ons. Hy werk. Jy moet net in plug and play en met almal van hulle kry jy al hierdie ingesluit. Jou webwerf, jou stelsel, jou e-learning program, jou ondersteuningsprogram. Nou kyk gou wat gebeur as jy 6 $300 verkoop vir die maand. Het jy $1800 gemaak. Dis net 6 kliënte wat jy gaan nodig hê. En onthou, jy soek hulle nie, hulle gaan na jou toe aangetrek word deur middel van jou bemarking. So as jy 6 van hulle verkoop het, het jy $1800 se profijt gemaak en dis R28,000. En dis hoekom baie van ons sê ons maak meer as ons ou salarisse. En Charlene het nou 'n waardevolle ding gesê. Sy was baie slim. Toe sy bedank het, het julle gehoor wat sê sy? Het sy 2 maande se salaris weggesit sodat sy daai gereed het in 'n spaarrekening, en ek dink dis sulke groot wysheid. Nou die $600 digital mastery is $600 per transaksie. Dis amper R10,000 en as jy 4 van hulle het, het jy R40,000 gemaak. Nou hier kry jy 'n bietjie, dis 'n groter stelsel. Jy het met hom ingesluit die 300 en die 100, maar hier gaan jy nog verder leer. Jy gaan leer wat is passiewe inkomste, master resale rights, hoe om jou persoonlike handelsmerk, personal brand te bou. Jy gaan leer wat is affiliate marketing, hoe om advertensies te skep, veral met AI ook, en die kuns van digitale bemarking. Nou, hierdie is 'n kort pad. Jou stelsel is hier ook ingesluit, maar hierdie hele stelsel is 'n kort pad. Jy kan hierdie self gaan design, maar dan moet jy die lang pad vat om dit alles self te ontwerp. So die $900 Legacy Builder is R15,000 per transaksie. Jy koop hom een keer. As jy 4 sulke transaksies het, het jy R60,000 gemaak. En dis hoe julle, daar's mediese dokters wat daai klas geld verdien en nou het tuisbly mammas, terwyl hulle tyd saam met die kinders spandeer, maak nou soveel geld. Nou jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt, maar later leer jy om ook jou eie digitale produkte te skep in hierdie stelsel. Michelle leer vir jou wat dit is en sy gee selfs vir jou produkidees. Nou as met die $900 gaan jy 'n bietjie verder leer. Hy's 'n groter stelsel. Hier gaan jy leer om die program te verkoop, affiliate marketing te doen, jou eie produkte te skep, social media te monetize, bemarking te doen vir ander besighede en ook, as jy wil, digitale dienste te verskaf. En jy kan nou soveel inkomste strome skep soos wat jy wil met al die inligting wat jy kry in hierdie stelsel en hierdie program. So in die bonus wat Michelle vir jou bygee, gee sy vir jou 200 digitale produkidees. 200 idees vir jou om te kyk of jy jou eie produk wil skep. Dan is daar die vlaggenskap op die oomblik, die grootte. Dis die 1400 bundle pack wat Charlene mee begin het. So hy werk uit R23,000, maar as jy 4 van hierdie transaksies het, het jy R92,000 gemaak vir die maand en alles wat jy nodig het, is hier ingesluit. So dis die grootte wat al 5 programme insluit. Nou hier leer jy al daai wat jy leer in die $900 program, maar hy gaan nog 'n stap verder. Hier leer jy om AI te gebruik. Jy kan vir jou 'n AI clone skep vir video's en images. Jy kan jou eie inhoud skep hierso met AI. Jy leer om advertensies te skep, faceless te doen, bemarking te doen en ook jou eie produkte te skep, maar deur middel van artificial intelligence. So dis 'n totale groot nuwe wêreld wat vir jou oopmaak met hierdie. En dan kan jy kies die stelsel vir jou droominkomste. Jy kan met enige een van hulle gebruik. So met jou master resale rights koop jy hierdie stelsel een keer, kry jou master resale rights en jy verkoop hom dan soveel keer soos wat jy wil. Nou julle, wanneer jy hom verkoop, dan kry jy die eerste keer met jou eerste sale, as jy jou stelsel verkoop, maak jy jou geld terug wat jy spandeer het. Van daar af. is dit skoon wins en jy kan letterlik, as jy vandag jou stelsel geregistreer het, kan jy onmiddellik inlog binne sekondes en dadelik begin met jou opleiding. En dis hoe gewone mense finansiële verligtings vind met 'n klaar opgestelde, wat ons noem 'n done for you aanlyn besigheid, julle. So dis wat ons lewens verander en soos Charlene gesê het, wat nou bedank het by die werk. So kom ons kom gou terug na dis jou eie aanlyn winkel. Jy's in beheer van jou finansies en jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Nou ons is 1700 mense hier in ons klaskamer wat almal hierdie doen en wil gou vir jou 'n paar mense in ons klaskamer net gou wys. Ilana Lemmer, sy het 'n $300 sale gehad hierdie week en sy sê, "Terwyl ek my kinders se badwater tap. Dit herinner my daaraan dat geleenthede en deurbrake nie beperk is tot perfekte oomblikke nie." Kyk vir Jereen Libbe, sy het 'n $900 sale. Sy sê, "Hoe begin 'n mens dankie sê?" Jolanda Nel, R36 400 in 'n paar dae. "Hoe kry 'n gewone tuisbly mamma of 'n boervrou so iets reg? Koop jou aanlyn besigheid, volg die 5 stappe per dag en dra jou besigheid elke dag aan Abba Vader op," sê sy. Karina Johnson, R83 000 gemaak in Mei maand. Dis verskriklik baie geld. Karina is ook 'n tuisbly mamma. En Marika Ellis, tuisbly mamma, R80 400 vir Mei, R840 000 in totaal. En daar is ons stelsel wat ons basies gebruik. So jy gebruik die program elke maand gratis. Jy het net een keer opstelkostes. Jy koop jou program, dis jou bemarker se 100% profijt. Jy registreer met $39 in die grootte $69 een keer en dan koop jy jou domein. Daai is jou drie stappe, maar hier is die goeie nuus. Al wat jy moet doen is, as jy dalk bekommerd is oor jou finansies, die eerste ding wat jy moet doen, is jy moet lanseer, jou besigheid aan die gang kry, want met jou eerste sale maak jy jou geld terug wat jy, wel, meeste van jou geld terug wat jy gebruik het om jou besigheid op te stel. So wat ek vir myself gesê het, is, "Renet, koop jou program, maak jou eerste sale, maak jou geld terug en dan van daar af breek jy gelyk en van daar af is dit skoon wins." Amanda Nel het hier geskryf, "My eerste week, 3 sales, 3 dae." Nou almal het nie altyd sales in hulle eerste week nie, party eers in hulle tweede, derde week of in hulle tweede, derde maand eers. Maar jy gaan daai sale kry, want dis 'n plan wat werk. So jy kan met 'n klein stelsel begin en altyd later upgrade na 'n groter stelsel toe as jy wil. Charlene het nou-nou gesê sy het begin met die 1400 ene hier regs aan die onderkant, die groot stelsel wat alles bevat. Charlene, ek het 'n vraag vir jou. Hoe het jy besluit om die meeste mense begin klein. Wat het jou oorreed om groot te begin? So net soos ek sê, ek het begin met die A-span. So ek het gaan kyk presies wat elke program my bied. En ja, ek het gedink, kom ek begin met die $100. Ek weet dit hang af van 'n mens se finansies. Kyk, as ek op daai oomblik net vir my man moes sê, "Hoor hierso, ek wil die $100 koop of die $300," sou hy vir my gesê het, "Nee, jy weet wat, ons nou eers na ons finansies kyk." En ek dink met daai 2 weke wat ek in die A-span was en gaan kyk het na alles wat dit jou bied. En almal se sukses gaan kyk het, even Michelle O'Neil se sukses, het ek gesien dit is nie iets wat net vir 'n kort tydjie aanhou nie. Jy gaan nie net geld maak of sukses maak vir 'n kort tyd nie. So ek het in my mind gehad, ek wil iets begin wat ek kan doen vir altyd, vir myself. Ek wil nog altyd, ek is iemand wat uit matriek uit is en gaan werk het. My ouers kon nie bekostig het om vir my te betaal om te gaan swat nie, alhoewel ek dit bitter graag sou wou doen, ek kon nie. So ek het niks agter my naam nie. So daai was net in my mind vir myself gesê, maar jy kan vir jou iets begin. Al is dit op die ouderdom van 40, ek kan iets begin vir myself. Ek kan dit groei. My dogter maak volgende jaar klaar met skool. Jy weet hoe moeilik of sy wil gaan swat. Ja, ek sal daar vir haar wees. Ek sal werk om vir haar die geld te kry om dit te doen, maar 'n mens weet hoe baie gaan swat en kan nie eers werk nie. So ek het hierdie mooi deurdink en gedink, ek wil iets bou wat as sy klaar is met skool, daar is soveel maniere wat hierdie program jou bied. in watse rigting sy wil ingaan. As sy sukkel om werk te kry vir 'n jaar lank of sy sê, want sy dink daaraan om te au pair, om vir 'n jaar lank hierdie te doen terwyl jy au pair. Alles is digitaal deesdae. So ek het besluit, kom, ek gaan nie, ek wil voluit gaan. Ek gaan nie, as ek gaan begin met die $100, gaan ek nie verder gaan nie. Ek het geweet ek gaan nie. En ek het gesê ek gaan daai kredietkaart swipe en ek sal dit terugbetaal, ek sal daai geld terugsit binnekort, en binne die eerste maand het ek daai geld teruggesit en ek het vir myself gesê ek gaan hierdie besigheid vir my bou, ek gaan iets vir myself doen, en dit was die rede. Ek het gebid daaroor en die Here het net vir my gesê jy kan hierdie op jou eie, jy kan hierdie vir jou doen, en dit is hoekom ek op die $1400 besluit het. Oh, dankie, Charlene. Dankie. Joh, ek is so opgewonde vir jou. Ek is so opgewonde. Okay, so dis so kosbaar wat Charlene daar sê. Julle, aan die einde van die dag bepaal jy jou droominkomste. Jy gaan besluit en jy kan klein begin. En jy kan eers begin om daai eerste 5000 te maak en dan 'n 10 000 en dan 'n 20 000 en dit klein te begin en dit stelselmatig te groei. Later kan jy altyd upgrade. So as jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal. Kom ons sê jy het byvoorbeeld begin op die $100 program. Jy wil ook so Charlene eendag uitkom by die 1400, maar jy kan dit nie nou bekostig nie. Begin dan op 'n kleiner een, 100 of 'n 300 of 'n 600. Begin daar, maak jou eerste geld en dan as jy wil upgrade later, gebruik jy jou profijt en dan gaan jy net die verskil inbetaal en weer jou registrasiefooi. Maar dit is absoluut moontlik. So as jy wonder of hierdie vir jou gaan werk, julle, dan wil ons vir jou uitnooi, kom kuier in ons klaskamer. Nou, in ons klaskamer het ons 'n kort baanbreker kursus. En in daai baanbreker kursus, as jy nog onseker voel, jy wil net eers die water toets, dan is hierdie ene vir jou, want jy gaan leer wat is passiewe inkomste, digitale produkte, bemarking, hoe werk verkoopregte nou eintlik en hoe werk die Legacy Builder program? Hoe presies, wat moet jy doen in daai 2 ure werksdag en hoe skep jy jou eie produkte? Dan kan jy eers daai kom kyk voordat jy begin. Nou, ons wil jou uitnooi vir 'n 7-day free trial. In daai 7 dae gratis kan jy hierdie kort kursus gou-gou kom doen as jy wil. Maar jou ses inkomste stroom opsies. Ons wil vir jou 'n plan gee as jy wil om in daai 7 dae jou eerste $100 te kom verdien. Nou, dis hoe hierdie werk. Jy kan 7 dae kom kuier in ons klaskamer en jy kan 'n $10 subskripsiefooi betaal aan die einde van die 7 dae. Dis net R168 en dan as jy wil, kan jy jou eerste $100 so kom verdien. En wat jy dan doen is, elke keer as jy subscribe met $10, elke keer as jy iemand uitnooi om in ons Afrikaanse klaskamer te kom kuier, dan kry jy $5 kommissie. Maar nie een keer nie, elke maand wat daai persoon in die klaskamer gesubscribe is. So jy kan vir jou 'n maandelikse inkomste kom skep met die A-span. Nou, ek het met 'n vroutjie gepraat 'n rukkie terug wat gesê het haar kind se skoolfonds is 3 maande agter. En toe sê ek vir haar, as jou kind se skoolfonds R3000 is, hier's 'n plan. Kom in die A-span in. As jy 37 mense oor die volgende maand of twee uitgenooi het in die A-span in, dan het jy $185 gemaak. Dis R3000 wat jy elke maand gaan kry en daar kan jy jou kind se skoolfonds betaal. So dis die kleinste inkomste opsie wat ons op die oomblik het. As jy 'n pensionaris is, as jy op SASSA is en jy wil ekstra geldjie maak, as jy 20 mense uitnooi om te kom kuier in ons klaskamer, dis $100, dis al klaar R1600 elke maand. So as jy 50 mense uitgenooi het, het jy R4000 'n maand. As jy 100 mense oor die volgende paar maande uitnooi, het jy R8000 'n maand wat vir jou gaan uitbetaal. As jy 200 mense uitgenooi het oor die volgende, kom ons sê, jaar, dan het jy R16 000 'n maand wat jy kan verdien net uit hierdie klaskamer uit. Maar ek wil gou net vir Charlene 'n laaste vraag vra. Charlene, voordat ons nou afeindig, nê? Vir daai persoon wat nou vanaand kyk en voel, "Oh my word, hierdie is nog steeds vir my Grieks," en wat bang en skepties is. Jy wat nou beweeg het van was bang en skepties, het eers gebid en gewonder, moet ek hierdie doen, moet ek dit doen nie, tot by vat daai eerste tree, spaar 'n bietjie geld, maak jou eerste geld, bedank by die werk en nou is jy by die huis voltyds en nou het jy jou eie besigheid. Watse raad sal jy vir daai persoon gee wat vanaand daar is waar Charlene was aan die begin? Ek sal definitief sê, moenie bang wees om daai stap te vat nie. Moenie bang wees om 'n kans op jouself te vat nie. Ek dink 'n mens is soms so bang oor die wat as hierdie nie werk nie. Wat as ek nie 'n sukses gaan maak nie? Julle, dit is alles in die mind. Sukses is iets wat ons elke dag moet repeat. Vir goed om beter te word, moet jy beter word. Dit is stappe wat jy elke dag moet vat. Dit is soos 'n gym kontrak wat jy uitneem of 'n gewigsverlies program wat jy volg. Vir dit om te werk, jy moet die werk insit. Soos ek elke dag dink ek aan daai video wat jy opgesit of voice note wat Renet gestuur het. Die vrou wat gebid het en gevra het sy soek 'n swembad. En wat het die Here gedoen? Hy het nie net vir haar die swembad gegee nie. Hy het vir haar graf gegee. En dit is so. Die Here kan nie net, hy gee vir ons daai opsies, maar hy kan nie vir ons alles doen nie. Ons moet die werk insit. En ja, as ons daai werk insit, daai consistency het met daai regte mindset en strategie, gaan ons definitief resultate kry. So moenie bang wees om daai kans te vat nie. Doen dit. As jy nie die geld het om te begin nie, en baie van ons is so. Daar is so baie van mense. Jy kan dit doen. Begin by die A-span. Gaan sluit aan vir daai 7 dae free by die A-span. En nooi mense uit, soos wat Renet gesê het. Daai vrou wat haar kind se skoolgeld nie kon betaal nie. Kan mense uitnooi. Jy kan geld bymekaar maak vir 'n maand of 2 of 3 en dan kan jy vir jouself daai program koop. Maar moenie bang wees nie. Hierdie is definitief life changing. Jy kan vir jouself iets begin wat werk. Maar niemand kan daai besluit maak behalwe jouself nie. Soos ek sê, sukses is 'n elke dag ding wat jy op repeat moet doen. En jy kan dit doen, as hang af hoe graag jy dit wil hê in die werk wat jy insit. En dit is 'n proven plan. So duisende mense wat sukses maak. So jy kan dit doen. Begin by stap 1. Moenie dink ek moet hierdie ding doen en ek moet binne my eerste week of maand geld maak. Nee, daar's mense wat dit maande doen, 'n jaar doen en sukses maak. Hou net aan. Hou net aan daarmee en spreek net lewe en jy sal beslis 'n sukses maak. Ja, dis goeie raad. Charlene, baie baie dankie. Jy's 'n reuse inspirasie gewees vanaand. Dankie dat jy al daai uit jou hart uit met ons gedeel het. Dankie, Renet. Ja, wat 'n voorreg. OK, julle, so laaste ding, nê, na daai goeie raad van Charlene. Nou wil ons vir jou uitnooi, ek en Charlene. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker. Dis die persoon wat jou vanaand uitgenooi het na hierdie gratis klas toe. En praat jou hart uit met jou bemarker. Sê ek is bang, ek is benoud, sal jy my help? Maar hier is 'n stukkie goeie nuus. Die persoon wat jou uitgenooi het, jou bemarker, gaan jou hand vat en saam met jou loop. Nou wat lekker is, is as jy vashak, kan jy hulle bel. Jy kan hulle WhatsApp, jy kan 'n Google meeting doen soos hierdie. So jy het jou bemarker wat jou hand gaan vat en saam met jou loop. Jy kan in ons A-span inkom, jy kan saam met ons kom kuier. En jy gaan daar ondersteuning kry. Net voor ons afsluit, kom ek wys net gou vir julle hoe lyk ons Afrikaanse klaskamer. Ek gaan hom gou-gou met julle gou deel. Kom ek maak hom gou oop. So jy kom hier, dis hoe ons Afrikaanse klaskamer lyk wat Charlene nou van gepraat het. Jy kom hier in, kyk al die aankondigings. Daar het Marike geskryf R80 000 vir my en heel bo, jy kan vrae vra, jy gaan geantwoord word op jou vrae. Heel bo is ons klaskamer en binne in ons klaskamer is daar 'n klomp opleiding. Daar is die baanbreker kursus wat ons van gepraat het, newbie opleiding, hoe lanseer jy jou besigheid? Daar is die 90 dae wat Charlene van gepraat het. Wat is my produk? Wat is my storie? Wie is my perfekte kliënt? Hoe om met sosiale media te werk? Hoe werk my website en my stelsel? Hoe edit ek video's as ek wil video's maak? Stories en getuienisse. Hoe hanteer ek my navraag? So jy moet net kom kuier in ons klaskamer saam met ons. Ons het 'n kalender heel bo en ons het baie live sessies wat jy kan bywoon. Hierdie is nou vanaand se, Saterdagoggend het ons vir al die nuwelinge het ons 'n kuiersessie. Jy maak 'n beker koffie en jy kom gesels saam met ons. Volgende Maandag aand gaan ons TikTok audits doen wat jy bietjie meer gaan leer oor TikTok. So julle, dis so opwindend. Jy kom kuier hier binne in saam met ons en jy kom wees deel van ons. So boek daai Wi-Fi call met jou bemarker en sê, hoorie, skryf my in. Skryf my hier in die Afrikaanse klaskamer in vir my 7 day free trial of skryf my in vir die Legacy Builder program. Let's go. Neem daai aksie julle, afhangende nou van wat jou doelwitte is of watter een van hierdie programme. En dalk het ons nie al jou vrae geantwoord nie. Gaan gesels gerus met jou bemarker. Hulle gaan al jou vrae vir jou kan antwoord en dan hoop ons dat ons binnekort vir jou gaan sien hier binne in ons klaskamer. En baie baie dankie dat julle tyd saam met ons kom spandeer het vanaand. Dit was so lekker om hierdie met julle te deel. En Charlene, laaste, baie dankie vir jou. Dit was so groot inspirasie om jou storie te hoor. Dankie, Renet. Oh, lekker slaap julle almal. Hoop ons sien vir julle binnekort hier in die klaskamer. Dankie, bye.